Ek voel vanoggend genootskap deur die lieflike aanraking en die soete smaak van die Heilige Gees om saam met u te bid vanoggend. Naas my boodskap van 1 Korintiërs 1 vers 9 waar dit sê God is getrou, las ek hierdie gebed vanoggend aan om saam met jou te bid vir jou wat Jesus op 'n nuwe level, as soos die Engelsman sê, of 'n nuwe manier ervaar en weet daai tekort wat altyd 'n tekort in jou is nou gevul en jy wil graag jou wil in die Here plaas. En ek wil vanoggend vir jou sê, val op jou knieë, al is dit vir jou hoe moeilik vanoggend. Bewys die nederigheid wat ons moet hê in Jesus om deur hom berisp te word, om deur hom aangewys te word, en dat die woord tot autoriteit in ons elke dag se lewe sal kom. Daarom wil ek saam met u bid vanoggend. Here, ons koning, Abba Vader, Jesus Christus en die Heilige Gees, die trooster, wat vir ons nagelaat is om nie alleen te wees nie, maar elke dag Jesus en God te ervaar. En vir die oopbreek van die woord wat ons soms nie verstaan nie, Here, maar Here wat ons opnuut wil in ons lewe bekragtig. Here, ons bid vanoggend vir elke persoon wat tot hierdie besluit gekom het vanoggend om te bekeer in die Here, tot inkeer te kom en te sê, weet jy wat, die lewe wat ek altyd gelei het, Here, wil ek nie meer leef, maar ek wil nou 'n lewe lei waarvan U die kern is en waarvan die Heilige Gees my elke dag stap, saam met my stap. Here, vergewe my al my sondes, vergewe my al my onnodige paaie wat ek op afgegaan het, wat rooskleurig gelyk het, maar beswart was, wat onrein was. Ek vra, Here, wys my die pad wat ek moet stap. Ek weet, Here, die woord sê dit is 'n dun pad en nie veel beweeg daarop nie. Maar Here, mag U deur die Heilige Gees en U absolute liefde en God se genade my lei op hierdie pad. Laat ek 'n nuwe skepsel word, Here, in die Here Jesus Christus. Vader, help my dat my denke, my spreuke, alles wat ek doen tot eer van God sal wees. Ek bid hierdie dinge, Here, omdat ek vanoggend 'n nuwe openbaring ervaar het en dat my hart opnuut vir U wil gee. Dat ek absoluut vir alles en alles wat ek wil doen, eers by die Here sal aanklop om te vra, is dit reg so? Here, seën elke oor wat vanoggend hierdie gebed gehoor het en wat daarop sê, amen, laat dit so wees.